Het is een ongelooflijke aanmoediging en een compliment, maar het is net baie lekker, baie dank. Gesê, ek voel soos die klein hoentjie in die kortval van Jan Rabie, laat promenade aan Shem. En het gaan oor een vrou wat elke oggend, sy die hele saal vol honde, en elke oggend kies sy een hoentjie om saam met haar op een wandeling te gaan, op grond van wat er in die beste by haar uitrusting van die dag pas. En ek voel asof sy vandag vir my gekies het, want dit is obviously totale vloek wie sy kies. En ek het prys opgedra aan my medeskrywers, wat soos die ander hondjies in die hoek is. En ek het gesê, ek hoor julle blaf, en dit is 'n totale bizarre situasie. Van een diertjie aan 'n ander, salut.